Say that before, what's next? Which contest in the line stand? Span even die bal weg, and even now some of you stick and drive die hele dag. Ons het nou vir die bal gegee in die line stand, son ons gedag. So David en Liam moet hom optel. Ons moet contest also. Okay. Thank you.
Pieter! Ons moet in die middel contest. Thank you.
Pieter, sê net vir ons ook, stuur een boodskap saam met die waterdraad. Hy het nou glad niks te vind. Hy het 2 meter achter die skerm gaan staan. Hy moet op die 9 wees. Op die 9 en dan saam met die bal chase van die first phase. En sê, krijg jy die boodskap by my asseblief? Hij is.
Thank you.
Dit is ruilingssaps, ons is op 25 minuten, so jy moet misschien maar daar ons kans geef wat bij jou sit. Sit sommer van Matthew op 13 op een Erinse plek, en dan kan jy die twee wings opzet, en dan kan jy maar van Jonda kyk al wat er voorwaarts lyk moeg. Maar geef van Jonda of van Mika ook nou speelkans, anders dan gaan ons hulle opzet. Dit is ruilingssaps, ruilingssaps. Sit hulle nou op.
Come on.